Nommer 4, wees geduldig. Wie van julle sukkel met daai ene? Daar het 'n paar hande vinnig opgegaan. Ja, ons, wie nog? Ek weet, hier is iemand, wie nog? Wie sukkel 'n bietjie met geduld? Okay. Sien 'n vrou wat stamp, stik op jou hand. Wees geduldig. Ons lees in Genesis 7 vers 1. Let op, ons is by Genesis 7 vers 1. Ek wil net hê jy moet hoor waar ons nou is. Ons lees, toe sê die Here vir Noag, jy en jou hele gesin moet ingaan. Nou, julle kan nou hoor, ek het 'n klomp geskiedenis geskiep, nê? Want die ark is intussen klaar gebou. Al die diere het nou begin aankom. Hulle gaan nou in die ark klim, dit gaan nou begin reën. So, dis nou baie naby aan die einde van wat besig is om te gebeur. En ek wil vir jou vra, maar Erik, jy mag nie nou dadelik antwoord nie. Okay, ek sê jou vra as ek sien niemand het meer 'n antwoord nie. En dit is net 'n raaiskoot. Ek weet dit is net 'n raaiskoot. So, tussen Genesis 6 vers 14 wat ek nou by die vorige punt gelees het, tot nou by Genesis 7 vers 1, die opdrag wat God vir Noag gegee het, Noag, bou die ark. Tot wat God vir Noag sê, Noag, gaan in die ark in. Hoe lang dink julle was dit? Dis 9 verse, net 9 verse. Ek hoor 120 jaar. Wie het gesê 75? Ok, ek het 75. Nog iemand raai? Erik, ek is nieuwsgierig wat jy gaan sê. Maar ons weet nie, so jy kan maar net sê. Goeie antwoord. Ok, so kom ek sê net vir julle eers, ons weet nie, dit staan nie daar nie. Jy moet 'n berekening doen, jy met die seuns vat, dan moet jy paai radius kwadraat vat, en Pythagoras toepas, en dan moet jy hom terugwerk tot by Adam en Eva, en dan vorentoe werk tot by Moses, en dan kan jy uitwerk min of meer. Ek spot, maar ons weet nie regtig nie, maar dit kan tussen 55 en 75 jaar gevat het, om die ark te bou. Nou, ek het 'n vraag vir julle, waarom? Waarom sê die Here dit doen? Wie van julle het die fliek Noag gekyk? Hierdie ene wat uitgekom het, is het George Clooney, of wie is die ou, Russell Crowe, of wie is die ou? Ek het nie gekyk nie, maar die voorskou vir my gesê, nee, dis nie hoe dit gebeur het nie. jy gesê, nou, kom hierdie robot uit die grond uit, dan bou hulle die ark. Hoekom laat die Here vir Noag tussen 50 en 75 jaar vat om die ark te bou? Wie wil raai? Dankie dokter Hierdie. Genade tyd vir die ongelowiges. En ons lees dit in 1 Petrus 3 vers 20. Wat Petrus vir ons 'n interpretasie van Noag se gebeure bied. Hy sê dit is hulle, dis nou hy praat nou van die mense wat in die vloed omgekom het, wat aan God ongehoorsaam gebly het. Toe hy, dis God met groot geduld met hulle aan die dag gelê het in die tyd van Noag toe hy die ark gebou het. So hier is die ding wat God gedoen het. Hy het vir Noag die opdrag gegee om die ark te bou sodat hy hierdie mense 'n kans gegee het om te bekeer. Is jy bereid om iets wat vir jou sinloos voel vir 70, 75 jaar te doen sodat God sy hart kan uitleef deur jou lewe om dalk iemand te red? Dalk voel jy's vas in jou lewe, jy's by 'n plafon, jy kan nie vorentoe gaan nie, en jy het alles reg gedoen, jy het gebid, jy het gesmeek, jy het gepleit, maar jy's vas waar jy nou is. Net dalk is jy besig om 'n ark te bou, en die Here het mense om jou geplaas wat hy wil red. Hy het jou nodig waar jy nou is, om 'n getuie te wees. En ek en jy moet so versigtig wees, dat ons nie in frustrasie en arrogansie en in woede optree en sê, maar ek is so moeg hiervoor, ek is nou siek en sat hiervoor, en eintlik vee ek my getuienis uit. Ons het 'n groter roeping as hierdie lewe, ouens. Ons het 'n groter roeping. Jy's 'n gewone mens, maar jou God is 'n buitengewone God. Kan jy hom vertrou vir 75 jaar van jou lewe om 'n ark te bou, sodat mense dalk tot bekering kan kom? Ons lees in 2 Petrus net 'n paar verse aan. 2 Petrus 3 vers 9, die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie, al dink party mense so, nee, hy's geduldig met julle, omdat hy wil hê dat nie iemand moet verlore gaan nie, hy wil hê almal moet hulle bekeer. En dit moet my en jou hart ook wees. Ek en jy moet daai bereidheid hê om te sê, goed Here, u tyd is my tyd. Ek gaan u nie probeer aanjaag nie. Ek gaan nie probeer haastig wees nie. As dit is waar ek nou is en u skuif my nie, dan het u my nou hier nodig.
En ek weet nie waar jy is nie, ek weet nie wat jy nou beleef in jou lewe nie, maar dalk is dit iets wat jy in jou stilte tyd na die Here toe moet vat en sê, Here, dis wat dit is. Hier's waar ek nou is. Wat wil u hê, moet ek nou doen? Ek en jy moet Jesus se gesindheid hê. Ek en jy moet Jesus se gesindheid hê, want hy wil die mense om jou red. Kan jy 'n bietjie amen sê daar? Okay, ek sluit af. Ken of jylle kan vorentoe kom. Net soos Noag is ek en jy net gewone mense, maar ons dien 'n buitengewone God. En hy werk op buitengewone maniere. Amen. Wie sou 'n ark kon indink? Maar God, in sy alwysheid, gebruik hy 'n gewone mens wat regverdig is en gehoorsaam is en geduldig is om 'n getuienis te los vir ons. So my uitdaging vanoggend vir jou. En ons gaan die reeks saam doen. Ek sien uit om die reeks saam met jou doen is om in jou hart te besluit te neem om te sê Here, hier's my pakkie. Ek wil u dien in my generasie. Ek wil u dien in die buurt waar ek bly. Ek wil u dien by my huisgesin. Ek wil u dien waar ek is. Is jy bereid om dit te doen? Is jy bereid om te sê, Here, not my way, but your way? Here, ek wil nie dinge meer hê soos wat ek het wil hê nie, want ek mors dit op. Wie mors partykeer op? Okay? Wie van julle wil ook sê, Here, dat u wil geskied in my lewe? Ek wil daar wees, ek wil geposisioneer wees, al moet ek dan vir 75 jaar 'n ark bou, so dat mense van Jesus kan hoor, dan is dit okay. Ek gaan vir jou kans gee om te reageer, en op te staan, as dit is waar jy is. Sê, Here, okay, dinge maak nie altyd vir my sin nie, maar ek gaan vir u vertrou, en ek wil u eer en u dien in my generasie.